Ons wil wel een speciale beroep op u doen in hierdie tyd wat ons in lockdown is. Soos u weet is kerke toe en dit beteken dat ons nie noodwendig die inkomste kry wat hierdie dienste moontlik maak nie. So ons wil vra of u ons kan help op die volgende manier. Elke keer as u een video kyk of een uitsending kyk of u dalk vir ons een 10 rand liefdesoffer kan doen deur Snapscan, Zapper of u kan op ons app gaan deur enige van die platforms. Dit gaan maak dat hierdie diens kan aanhou uitgaan en mense se lewens impak. Baie dankie vir die van u wat alreeds gee en alreeds bydra. U goeie werk en u bydraes maak dit moontlik dat mense se lewens verander word. Baie dankie. Baie welkom by ons oggendoordenking. Ons is besig met die storie van Abraham, Isak en Rebekka. Ek vra dat jy saam met my lees Genesis 24 vers 23 tot 25. Daarna het hy haar gevra: "Wie is jou pa? Is daar dalk 'n plek in sy huis vir my en my mense om te oornag? My pa se naam is Betiel. Hy is die seun van Nahor en Milka. En julle is baie welkom by my paale. Daar is strooi en kos in oorvloed en ook genoeg slaapplek vir almal." So hier is natuurlik die werker van Abraham wat gaan soek het vir 'n vrou vir Isak en hy praat met Rebekka en hy vra vir haar: "Is daar plek vir julle by julle dat ons kan gaan bly?" Nou ek sy nou eers gegaan het en gesê: "Hoorie, ek net gou gaan uitvind, gou hardloop na my pa toe en kyk of is dit al right dat hierdie vreemde mense kan inkom." Maar sy sê dadelik: "Ja, daar's plek. Julle kan kom." So hierdie was 'n ingesteldheid van gasvryheid wat hulle gehad het. Sy hoef nie eers te gaan vra nie. Sy het gesê daar's genoeg slaapplek, genoeg kos. Kom net sodat julle kan plek hê om te bly. En hierdie is vir my so mooi, want die woord leer vir ons in die Nuwe Testament dat ons moet gasvryheid hê met mense, veral die broers en susters wat ons het in Jesus en die geliefdes van God. So hier is 'n ingesteldheid van gasvryheid wat ek en jy as 'n karaktertrek moet hê. Die teenoorgestelde van dit is natuurlik om verkramp te wees en alles net vir myself te hou en nie mense te wil hê by my nie en my goed is my goed. Maar wanneer ek verstaan dat God is die bron van alles, dan is dit vir my makliker om ook vir mense te voorsien, want God is die een wat saad voorsaai, saad voorsien aan die saaier. So, kom ons kyk bietjie na onsself en ons sê: "Here, daar waar daar ook iets 'n verkeerde karaktereienskap by ons is, kom maak by ons los 'n gasvryheid dat ons ook 'n verskil kan maak en die liefde van Jesus kan uitdra." Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons so wonderlike voorbeelde gee van dit wat U van ons verlang. En Here, daar waar daar ook plekke is wat ons dalk so gefokus is op self en dalk nie hierdie gasvryheid het nie, Here, bid ons dat U dit ook kom losmaak binne in ons hart. Here, 'n gasvryheid vir mense, Here, 'n gelatenheid om mense te verskil te maak en in mense se lewens in te spreek en te voorsien. Dankie dat U vir ons voorsien. En U voorsien saad aan die saaier en ons weet dat dit wat ons het, gee U ook sodat ons ook ander mense kan bless. Maak ons oë oop, ons ore oop dat ons kan sien en hoor waar nood is en Here, waar U ons kan gebruik. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. En 'n lekker dag, totsiens.